Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys, waar ons elke dag so klein bietjie die gereedskapkas van ons denke oopmaak. Nou vandag se storie begin by 'n vriend van my wat toe hy pas getroud was, glad nie prakties was in en om die huis nie. En sy vrou het altyd gelag en gesê hy het net twee gereedskapstukke, 'n hamer en duct tape. As iets breek, dan timmer hy dit en as dit nie vas wil bly nie, dan plak hy dit. As dit dan nie werk nie, wel, dan koop hy sommer 'n nuwe toestel. Nou ja, dis 'n snaakse storie tot jy besef hoeveel van ons presies so met ons eie lewens werk. En daar's 'n bekende psigologiese aanhaling van Abraham Maslow wat sê, "If all you have is a hammer, everything looks like a nail." Met ander woorde, as jou hele kop net uit een manier van dink bestaan, gaan jy op elke probleem op dieselfde manier aanpak. Al maak dit dalk die situasie net erger. Nou kom ons sê dit sommer reguit vir mekaar en vra die vraag van, hoe lyk jou toolbox? Het jy dalk net 'n hamer van aanval en oordeel en kritiek en beheer, of 'n rol duct tape van wegsteek en pleisters en plak op wonde om alles net reg te laat lyk? Of het jy al begin groei, begin insigte bykry, begin oefen om anders te reageer, om sagter te wees en om te luister? Maar ons leef in 'n wêreld waar mense se lewens elke dag breek, emosioneel, geestelik, in verhoudings, by die werk, reg net om jou waar jy kyk. Maar in plaas daarvan om nuwe gereedskap te leer, gryp ons terug na die ou hamer, né? Ons slaan net harder, ons word meer defensief, ons probeer mense en situasies reg timmer, terwyl die Here juis sê in Prediker 9 vers 16, wysheid is beter as krag. Met ander woorde, leer om nuwe gereedskappe te gebruik. Kyk, daar is 'n rede hoekom Jesus gesê het, en ook in Matteus 11, van neem my juk op julle en leer van my. Leer, kry nuwe wysheid, soek nuwe begrip, soek nuwe maniere om te leef. Nou moderne spiritualiteit noem dit groei in bewustheid, wat sê as jy nie jou denke opdateer nie, herhaal jy jou ou seisoene net met nuwe mense. Die Oosterse wysheid gaan aan daarmee en sê 'n onopgeloste gees maak 'n klein probleem 'n groot wond. En in die sielkunde herinner dit ons dat onverwerkte patrone hulle self herhaal tot nuwe gereedskap geleer word of gekry word wat ons kan leer gebruik. En dis hoekom soveel mense se lewens soos 'n garage vol ou stikkende toestelle lyk. Emosionele rommelkamers, verhoudings wat half vasgeplak is en pyn wat net oorgeplak is. Nou, hier is die slag. As jy dus nie jou kop opgradeer nie, jou toolbox uitbrei nie, jou wysheid laat groei nie, dan sit jy later soos die oermense buitekant onder 'n boom onder die vuur. Dit terwyl almal rondom jou begin om airfryers te gebruik, vinniger, gesonder, slimmer en rustiger. Nie omdat hulle beter is nie, maar omdat hulle geleer het om dalk sagter te dink, dieper te luister, beter te verstaan, minder te timmer en meer te bou. So hier is die straatwys vir vandag. Jou lewe verdien 'n vol gereedskapkas. Bybelwysheid, sielkundige insigte, spirituele bewustheid, wysheid van rondom die wêreld en die krag van God se Gees. Sit die hamer neer, gooi die duct tape weg en leer 'n nuwe manier van leef aan. Nuwe maniere van voel, nuwe maniere van reageer. Want wanneer jy jou toolbox so opgradeer, dan word jy nie net slimmer nie, jy word sagter, jy word voller, jy word mensliker, jy word meer vernuftig in elke liewe situasie en meer soos Christus. En dan herstel jy nie net dinge nie, jy bou 'n lewe vorentoe. So dankie dat jy saamgestap het. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag en tot ons weer saamloop, mooi loop.